Dis nou 'n jaar later en terwyl ek op vakansie is en die dinge by die kerk nog steeds aangaan soos gewoonlik, het ek gedink, kom ons online ouens oor WhatsApp en Facebook en YouTube, kom ons kyk bietjie wat het die laaste jaar verander. So kyk gerus hierdie video van 'n jaar gelede en sê vir my wat staan vir jou uit? Wat het verander in jou lewe? Wat het gebeur? En wat het op die ou end waar geword wat jy gedink het gaan gebeur? Lekker kyk en ek hoor graag van julle. Het jy al gehoor van die term aangeleerde hulpeloosheid? In 1965 het 'n sielkundige eksperiment gedoen waar hy honde gevat het en 'n klokkie gelei het en elke keer as hy die klokkie gelei het, het hy die honde geshok. Later het die honde gereageer asof hulle geshok is, al het hy net die klokkie gelei en daar was nie elektriese shock nie. Nou as hierdie bekend klink, ek weet dit is alles behavioristies en dis alles oor aangeleerde gedrag, maar wat hierdie eksperiment super interessant maak is die tweede vlak wat volgende kom. Nadat hy toe die klokkie ding met die honde gedoen het, vat hy hulle en hy sit hulle binne in 'n hok waarvan die vloer aan die een kant geelektrifiseer is. Daar was 'n klein afskortingkie dan en aan die ander kant is die vloer nie geelektrifiseer nie. En hy lei weer die klokkie en die teorie was dan gewees is die hond sal uitspring en na die ander kant toe gaan waar die vloer nie geelektrifiseer is nie en hy sal homself red. Behalwe dis toe nie wat gebeur het nie. Hierdie honde het nadat die klokkie gelei het net gaan lê en hulle het die shock gevat. Al kon hulle self maklik gered het. Hulle vat toe ander honde en bring hulle dieselfde situasie in, behalwe die honde het nie die eerste deel van die eksperiment deurgegaan nie. En toe die shock kom, het die honde geen probleem gehad om uit te spring hulle self te red nie. En toe kom hulle agter, hierdie eerste groep honde, die honde wat net gaan lê het, die honde wat eers gedink het dit gaan help om uit te spring nie, hulle het aangeleer om hulpeloos te wees. Ek is Andre Swanepoel en ek is by Derkreis gemeente. In die laaste paar weke van lockdown het dit vir my al hoe moeiliker geword om te dink aan hoe die wêreld gaan lyk as ons eers uitkom. Ek het die prentjie in my kop gehad dat dit gaan anders te wees, dat ons die infeksiesyfers gaan afkry en dat ons eers wanneer die lockdown verby is, weer almal kan teruggaan na 'n vorm van normaal. Behalwe dis toe nie wat gebeur het nie. 'n Klomp van die winkels is nog steeds nie oop nie. 'n Klomp goed in die winkels is nog steeds nie te koop nie. Die skole is nog steeds gesluit, kerke is nog steeds gesluit. 'n Klomp van ons kan nog steeds nie gaan werk nie en die infeksiesyfer is nog steeds besig om te klim. Dis asof 'n mens net shock na shock na shock verduur en later is die gevaar natuurlik dat ons hierdie aangeleerde hulpeloosheid kan kry. Dat 'n mens wanneer die uitkomste kom, dit nie eers sal raak sien nie. En dis waar ek vandag saam met jou wil praat, is hoe keer 'n mens dat jy hierdie aangeleerde hulpeloosheid het, sodat jy op die einde van die dag net 'n slagoffer word wat nie eers kan uitspring en die kanse gryp as die Here dit op jou pad bring nie. Jesus het in sy eerste preek vir die mense iets vertel wat ek dink ons ongelooflik baie hiermee kan help. En dis 'n gedeelte wat kom uit sy eerste preek uit in Matteus 6 waar hy praat oor die sorge van die lewe. Nou die gedeelte begin eintlik om te sê, mens moet jou nie bekommer oor kos of klere of al hierdie goeders nie, kyk na die veld en kyk na die lelies daar so in die voëls, God sorg vir dit alles. En dan in vers 31 praat hy verder en hy sê die volgende. Julle moet julle dus nie bekommer en vra wat moet ons eet of wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waar die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Julle moet dus nie oor môre bekommer nie. Want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Nou, daar is 'n paar goeders wat in hierdie gedeelte uitstaan. Die eerste is, nêrens word daar eksplisiet vir 'n mens gesê dat jy nie moet bekommer nie. Die sterkste wat het gesê word is in vers 31 waar Jesus gaan en sê, moet dan nie bekommer soos die ongelowiges nie. Sien, want hierdie gedeelte is besig om nie iets te sê oor bekommer daar nie, dit is besig om iets te sê oor God. God is een wat sorg. Dit probeer God se hart vir ons wys dat hy vir ons omgee, vir my en vir jou. En kyk na die veld en die grasse daarso en al die goeders, God gee soveel meer vir ons om, ons is nie alleen nie.
So dis die eerste argument wat gemaakt word, is om te sê, dit gaan nie hierso oor dat ons nie moet bekommer nie, dit gaan nou oor dat God vir ons wil sorg. Die tweede ding wat uitstaan, is dat die gedeelte wil ons waarsku teen 'n type van bekommer, die type wat jou in koue sweet laat uitslaan, of wat jou wakker hou in die nacht. Sien, bekommernis is een normale menselijke emotie. Dis iets wat ons doen. Dis een goeie ding ook. Ek bedoel, as ek bekommerd raak oor of my huwelik gezond is, dan staan ek op en ek gaan praat met my vrou en ek luister na en ek doen iets dan. As ek bekommerd is dat ek nie meer my kleren gaan pas nie, dan staan ek op en ek gaan eet iets dan. Nee, ek gaan oefen of ek gaan doen iets om die bekommernis aan te spreek. Dis een motiveerder. Die moeilikheid ontwikkel echter as ons so bekommerd raak, as ons obsessief raak in ons bekommernis. Soveel so dat mens later fanaties begin om iets te probeer doen, om net die beheer terug te kry, en wanneer ek en jy dan gewoonlik iets doen, doen ons die verkeerde ding. Of ons bekommernis vat ons na die ander kant toe, en ons word passief. Ons bekommernis lê ons lam. So hierdie gedeelte wil vir ons waarsku om te sê, pas op dat jy nie verkeerd bekommer nie. Die derde ding wat hier uitstaan is, die argument hierso is deel van 'n groter eenheid wat Jesus 'n argument voer om te sê, wie kies jy om jou sekuriteit by te vind? In die gedeelte net voor hierdie sorge van die lewe, is Jesus besig om te praat oor God en Mammon, en hoe een mens nie al twee kan dien op een slag nie. Mammon is die God van geld. En Jesus vra die vraag, waar kry jy jou sekuriteit? By God of by geld? En aanvanklik klink het regtig soos 'n dom vraag, want jy kan ons nie God gebruik om brood mee te gaan koop nie. Jy kan nie God gebruik om klere mee te gaan koop nie. En jy kan nie God vra om jou tank petrol vir jou vol te maak nie. So dit lyk of die betere sekuriteit dan geld sal wees. Maar geld het hierdie geskiedenis en vooral die laaste tyd vir ons gewys hoe onbetroubaar dit kan wees. Ons bates het waarde verloor, ons inkomste het verdwyn, 'n klomp van ons sinne. Geld was nie daar toe ons dit nodig gehad het nie. En teenoor dit, was Jesus die een gewees wat nog die heel tyd daar was. Toe ons probleem gehad het met ons sonde, was daar die kruis. En toe hy die offer moet bring vir die sonde, was dit nie 'n bokkie of 'n duif of 'n dier gewees nie, dis sy eie seun wat hy stuur. Toe ons nodig gehad het om God se krag te sien, was daar die leë graf. En weer 'n keer, hy het nie net die dood vry gespring nie, hy het dit oorwin. Hierdie gedeelte wil by my en jou pleit om te sê, soek jou sekuriteit in die Here. Die een wat vir jou regtig omgee, die een wat vir jou daar is, as jy hom nodig het. En dan die vierde ding. Ek kom agter hierdie gedeelte, speel baie sterk twee woorde teenoor mekaar af. Aan die een kant bekommer, en aan die ander kant beywer. Sien, al twee is werkwoorde. Bekommer is daar waar jy jouself besig hou met die toekoms of met die verlede en jy bekommer oor wat ek gesê of gedoen het of wat gebeur het of jy bekommer oor wat nog gaan kom, maar is in 'n ander tyd en op die einde van die dag is jy magteloos in 'n groot mate om enigiets daaraan te doen. Maar beywer kyk na die nou. Beywer kyk wat voorhande is om te doen en doen iets daaraan. En ek dink dis wat hierdie gedeelte vir my en jou vra om te keer dat ons aangeleerde hopeloosheid ontwikkel. Dit vra vir ons om te kyk na die toekoms en die verlede, maar nie daaraan vas te val nie, maar eerder te kyk, wat kan ek nou doen? Want as 'n God wat saam met my is, 'n God wat groter as ek is, 'n God op wie ek kan staat maak, maar 'n God wat sy deel sal doen, maar vir my vra, Andre, doen jy jou deel ook nou? So wat is die deel wat jy vandag moet doen? Nie hierdie week net nie, vandag. Want môre bring sy eie bekommernis, môre bring sy eie werk wat jy moet doen. Wat moet jy vandag doen? As jy bekommerd oor die geld, het jy al met jou vrou daaroor gepraat, met jou man daaroor gepraat? Het jy al toegegee dat daar gaan aanpassings moet gebeur? Het jy al jou begroting bietjie rond begin trek?
Het jy agtergekom dalk dat die probleem wat nou voorhande is, is my eie emosies. Ek het waarde gekry deur te werk, ek het gevoel ek beteken iets en nou voel ek nutteloos en depressief en ek beteken niks nie. En dis die ding wat jy aan moet werk nou. Al doen iets daaraan. Of kom jy achter net dat dit te oorweldigend is en jy weet nie eens waar om te begin nie. Want dan sal my advies wees, soek hulp. Doen iets. Beijver julle vir die koninkryk van die Here en daarmee sê ek, doen wat jy kan vandag, sodat jou goeie opdrag wat jy gehoorsaam is met die stukkie wat jy nou kan doen, een klein stukkie legkaart is wat deel is van een groter puzzel, wat op die einde van die Here sy grootheid en sy liefde getuig. Doen wat jy kan. Moenie wegkruip in bekommernis nie. Moenie wegkruip in ontkenning nie. Doen wat jy voorhande het om te doen. Want dis die ongelooflike ding wat hierdie gedeelte vir ons wil sê. Is God het ons kom verlos, nie net van ons sonde en van die dood nie, maar ook van ons bekommernis. Daai bekommernis wat ons kan lam lê, wat ons hoop kan steel. Daai aangeleerde hulpeloosheid. Hy het ons ook van dit kom verlos. Kom ons bid saam. Almagtige Here, baie dankie dat U soveel groter is as ons is. Dankie Here dat U goed kan doen wat ons nie kan nie. En dankie Here dat terwyl ons dag vir dag moet leef, is U vir altyd en vir ewig. Help ons asseblief Here om ons deel te doen en U te vertrou vir die res. Help ons asseblief Here om elke dag ook te sien hoe U vir ons ons daaglikse brood gee, hoe U vir ons voed en versorg en hoe U ons oplig. Help ons asseblief Here om ook getuies daarvan te wees teenoor ander mense. Help ons om ook vir hulle te wys wie U is. In naam bid ons dit saam. Amen. Baie dankie vir ons tyd saam. Ek hoop dit gaan regtig 'n groot impak in jou lewe maak. As hierdie met jou praat, like dit asseblief en share dit, want dit is letterlik die enigste manier hoe ons dit op hierdie stadium kan uitkry sodat dit ander mense bereik. En dan wil ek ietsie persoonliks vra. Help my asseblief om my aangeleerde hulpeloosheid te veg deur 'n comment te los. Ek love het op die comments deur te gaan en te sien waar die boodskap uitkom en vir wie dit iets beteken. Ek is 'n extrovert en ek brand om nuwe vriende te maak, so comment asseblief. Dan wil ek 'n spesiale hallo sê vir die Derkruis familie in ander dorpe en lande. Julle klomp daar in Brits, in Pretoria, Vereniging, Nelspruit, Lewubu, Pietersteyn en natuurlik julle klomp daar in die Kaap. En ons mense in Australië, Amerika, in Engeland, Uganda, Botswana. Julle is Derkruis. Julle is volledig deel, julle is familie en ons is lief vir julle. Baie dankie vir almal wat in moeilike tye offers bring. Dit help ons dat die goeie nuus van Jesus Christus die eerste prioriteit kan bly. Baie seën vir julle en 'n lekker dag verder.